Nuuspod, die tuiste vir Afrikaanse stories agter die nuus. Verkeersboetes behels meer as 'n klein ongerief met minimale gevolge. Jy kan 'n kriminele rekord kry of probleme teekom as jy jou rybewys of motorlisensie hernie en die metropolisie kan jou by padblokkades lastigval om die boetes te betaal. Fines for You vir minder moeite met verkeersboetes deur hul te monitor en vinnig, wetlik en effektief af te handel sodat jy nie die ongewenste gevolge hoef te dra nie. Ons spesialiseer in groot vlote en streef daarna om jou geld te bespaar. Kontak ons gerus op 011 867 7331 of besoek ons webtuiste by www.finesforyou.co.za. Goeiemiddag, dis donderdag 7 Desember, knap 1 uur geword en jy kyk na nuusfokus hier op Nuuspod in ons nuusbulletin. In Clarke, die onder 19 kaptein is van 'n oortreding vrygespreek na pro-Israel kommentaar. Die DA vra vir groter deursigtigheid oor Kuiberg se lewensverlengingsprojek en die SANW verwerp Open Secrets se beweringe van 'n moordbende. Die kaptein van die nasionale onder 19 span, David Tiger, is van enige oortreding vrygespreek nadat hy pro-Israelse opmerkings gemaak het toe hy die opkomende ster toekenning ontvang het tydens die Joodse uitblinker geleentheid in Oktober. Die hoofseun van King Edward Skool in Johannesburg het toe opgemerk die ware opkomende sterre is die jong soldate in Israel, waarna die Palestine Solidarity Campaign amptelik beswaar aangeteken het. Cricket Suid-Afrika het 'n onafhanklike ondersoek gelas en daar is bevind Tiger het geen kodes verbreek of ongrondwetlik opgetree nie. Die DA doen 'n beroep op die regering, Eskom en die nasionale kernreguleerder om dringende hulp van die internasionale atoomenergieagentskap in te win oor die Kuiberg kernkragsentrale se lewensverlenging rakende die dreigende Julie 2024 sperdatum. Hulle doen 'n beroep op die regering om deursigtigheid, gereelde veiligheidsaudits en deurlopende monitering voorop te stel om suksesvolle en veilige projekvoltooiing te verseker om potensiële beurtkragrisiko's te voorkom. Die DA-lid Kevin Michele dring aan op parlementêre toesig en openbare bekendmaking van veiligheidsauditverslae vir aanspreeklikheid in hierdie deurslaggewende energieprojek. If the project is not completed and the license is not renewed by the July deadline, Eskom will be required to shut down the plant's 2 reactors. Should that occur, it would plunge South Africa into even greater load shedding than we are currently experiencing. As it is, extended shutdowns of each reactor consecutively will be needed over the next 12 to 18 months to ensure the necessary upgrades and maintenance for ongoing operational safety. Die DA in die Oos-Kaap sê staatskaping het nuwe hoogtes bereik in die Nelson Mandela Bay munisipaliteit onder die burgemeester Gary van Niekerk en sy koalisieregering. Dit volg na die metro se weiering om opdragte van die minister van Finansies Enoch Godongwana oor die Mandela Bay ontwikkelingsagentskap in te stel. Die DA-lid Andrew Whitfield sê meer as 3 maande het verloop sedert die besluit om die raad van die agentskap te ontbind en regstappe gedoen is om die aanstelling van sy uitvoerende hoof Anele Kaba tersyde te stel. I will now be writing to Minister Godongwana to request that he act urgently to prevent full and final state capture by this coalition of corruption, even if that means that he approaches the courts or launches an intergovernmental dispute to prevent the capture of the city. While the DA is sympathetic to the professional staff at the MBDA, the capture of our metro must be stopped. Die Suid-Afrikaanse nasionale weermag ontken beweringe van 'n moord of martelbende in sy geleedere. Open Secrets het onlangs besonderhede onthul oor die weermag wat na bewering 'n voormalige staatsintelligensieagent Pule Nkomo aangehou en gemartel het.
Nkoma beweer amptenare is opdrag gegee om gesteelde wapens terug te kry wat deur die SANW uitgereik is. Die hoof van die weermag, Rutsani Mapanya, ontken die bestaan van militêre verdedigingsbendes wat moor of martel. We can state clearly that the Defence Force operates in a constitutional and democratic state. For the record, there are no military squads in the Defence Force that exist to carry out acts of torture and murder for whatever reasons. Die Bakubung Platinum myn versoek sy werkers in die Bossoekmyn in Rustenburg, Noordwes, om kalm te bly aangesien hulle hul eise vinniger probeer oplos. Die bestuur het berigte ontvang van 'n ondergrondse sitstaking op vlak 77. Die bestuur en leierskap van georganiseerde arbeid het begin met 'n ondersoek om vas te stel wat die kwessies is met die doel om dit vinniger op te los. Die myn se hoofbestuurder Stanley Lebete sê die werkers het hulle uitvaltyd misgeloop omdat hulle steeds ondergrond is. Die politieke ontleder professor Dirk Kotse stel voor die bedanking van die struggle veteraan Mavuso Msimang uit die ANC gaan aansienlike simboliese gewig vir die party dra. Msimang, wat 6 dekades by die ANC was, het kommer oor die party se beweerde betrokkenheid by toenemende korrupsie as 'n hoofrede vir sy bedanking genoem. Hy het ekonomiese en maatskaplike uitdagings soos misdaad en werkloosheid gelys en dit met die ANC verbind. Kotse het aan ENCA gesê hy glo Msimang se bedanking kan die veterane liga binne die party beïnvloed. He is one of the core of the ANC, and for him to leave the ANC is a traumatic move. So it has a limited effect, but it has a strong symbolic effect, especially given the role of the Veterans League, and that is to speak out in terms of moral issues. Business Unity SA en Business for SA sê hulle maak gereed om 'n amptelike versoekskrif aan president Cyril Ramaphosa te stuur om te vra dat die nasionale gesondheidsversekeringswetsontwerp vir wysiging na die parlement teruggestuur word. Die Nasionale Raad van Provinsies het die wetsontwerp gister aanvaar. Ramaphosa kan slegs 'n wetsontwerp na die parlement terugverwys indien hy reken dis ongrondwetlik. B4SA se voorsitter Martin Kingston sê in die huidige vorm is dit ongrondwetlik wat inhoud en prosedure betref. Not a single proposed amendment by any party, including the National Department of Health, to address its flaws was considered during the process to render it either workable or affordable. We will be submitting a formal petition to the President setting out the substantive and procedural grounds to be addressed if the legislation is to pass constitutional muster. Die DA in Johannesburg sê hy neem die stad weer hof toe oor die onregmatige heraanstelling van Floyd Brink as stadsbestuurder. Hy is heraangestel 3 weke nadat die Suid-Gautengse afdeling van die Hooggeregshof in Johannesburg beslis het dat sy aanstelling onwettig was en dat hy binne 10 dae vervang moet word. Belinda Keiser Etchesenjoku van die DA sê hulle staan vir die oppergesag van die reg en sal nie deel wees van onreëlmatige, onwettige en ongrondwetlike besluite wat in die raad deur die ANC, EFF en PA koalisie geneem is nie. We have warned on numerous occasions that both the executive and the legislative arm of council has failed our residents, and that the reappointment of Floyd Brink would only exacerbate the issues the city faces. The DA rejected the unlawful report with the contempt it deserves when it came to council, and we continue to oppose this reappointment. We will not stand for it. Kom ons gaan kyk na die finansiële aanwysers. En die rand verhandel teen R18.81 teen die dollar, R20.27 teen die euro, R23.70 teen die pond,
Bitcoin staan op $43,138 en goud wat nog steeds die vlak bokant $2,000 handhaaf op $2,033,97 per fyn ons. Brent olie wat effens kop opgetel het en op $75.03 per vat verhandel. Dis jou finansiële aanwysers hier op Nuus Fokus. Aan wie laat jy die afhandeling van jou boedel oor? Die afhandeling van jou boedel. Jou afhanklikes se welstand mag letterlik daarvan afhang. Stel 'n spesialis van Eksekuteurs aan. Ons gespesialiseerde boedelberedderingsspan hanteer die hele proses, vanaf begin tot einde. Eksekuteurs bied boonop 'n produk wat alle boedelberedderingskostes dek en die las op jou geliefdes verlig. Vir gratis konsultasie in Afrikaans, SMS jou naam en van na 4469. Nuuspod, die tuiste vir Afrikaanse stories agter die nuus. Goeiemiddag, ek is Johan de Plooy en jou Sportnuus skop af met plaaslike sokker. Mamelodi Sundowns het hulle goeie vertoning in die Premierliga voortgesit met 'n 1-0 oorwinning by AmaZulu. Sundowns stel met die oorwinning 'n nuwe rekord op as die eerste span in die Premier Sokkerliga era wat hulle eerste 10 wedstryde van die seisoen wen. 'n Strafdoel van Lucas Ribeiro het die oorwinning beklink en die afrigter Ulani Mokoena sê hy is tevrede met sy span se vertoning. We played with a lot more control and the mentality was very important. I'm very proud of the players because it's games like this, away from home, against a very, very, very aggressive opposition. And it's these type of games that you've got to show your mentality and that's what these players did today. So very proud of the effort. Die groot vraag in die Engelse Premierliga is, wat gaan aan met Manchester City? Nadat hulle verlede seisoen die 3-tal gewen het, is hulle nou 4 wedstryde sonder 'n oorwinning en is 6 punte agter die voorlopers Arsenal. Dis nadat hulle met 1-0 geklop is by Aston Villa, met Villa wat verby City skuif om nou die 3de plek op die punteleer te beklee. Intussen het Liverpool maklik afgereken met Sheffield United met 3-0, terwyl Manchester United vir Chelsea klop met 2-1. En die Springbok Sevens kaptein Selwyn David sê bestendigheid sal die seisoen die sleutel wees in hulle Wêreldbeker Sevens reeks veldtog. Die Blitsbok het die openingstoernooi van die reeks in Dubai gewen en wil graag hulle momentum voortsit by die Kaapstad been die naweek. Hulle is saam met Ierland, die VSA en Brittanje in groep A. David sê die span voel positief in aanloop tot die tuistoernooi. Die attitude van die span, ek dink is the positive attitude, niks negatief, goed wat in die span is, jy dink almal op dieselfde bladsy, soos ons kultuur, is dit baie goed nou, van laas as ek het was, daar is baie beserings, nuwe spelers ingekom, ons represent eintlik ons wêreldland, en ek dink is goed vir ons, net, as ons kan goed doen, net om Suid-Afrika bietjie soos positiewe nuus en positiewe in die wêreld kan gee weer. En dis jou jongste sportnuus. Dis donderdag 7 Desember, 1:15. Jy kyk na 'n nuusfokus hier op Nuuspod en kom ons gaan kyk gou wat gaan in die buiteland aan. In Engeland is Boris Johnson voor die COVID-kommissie en hy het nou gister getuig en hy het getuig ook vandag, maar gister het hy gesê die regering het die omvang en die pas van die COVID-19 pandemie onderskat en hy het in September verlede jaar na reeks skandale bedank, as julle dit kan reg onthou, daar was onder meer berigte dat hy en ander amptenare tydens inperking partytjies by die Downingstraat gehou het, waar daar glo vrylik alkohol beskikbaar was. En Johnson sê die regering het dalk mense aangemoedig om te gou na die inperking terug te gaan werk. As we came out of lockdown early summer of 2020, I felt strongly that the people have made such a sacrifice to get the yard down that we must try to allow people some freedom. It's probably true that I wanted to see people back at work, and I think that psychologically, emotionally, a lot of people were in a very different place, and they were still very apprehensive.
Hy het ook om verskoning gevra oor die lewensverlies tydens COVID-19 toe hy met sy getuienis begin het voor die amptelike ondersoek na sy land se hantering van die pandemie. Hy is verlede jaar gedwing om te bedank na daai reeks skandale, sal julle onthou. En Reuters berig, die ondersoek het reeds beweringe gehoor oor Johnson se verwarring rondom die virus, insluitend die vraag of dit uitgewis kan word deur 'n harddroër in sy neus te plaas. Ek wonder of hulle nie die ouma aspirus probeer laat sleg lyk iemand. Ja, nee, kom ons los dit maar daar. Die Verenigde Nasies se sekretaris-generaal Antonio Guterres het lede van die Veiligheidsraad gewaarsku die humanitêre stelsel in Gaza kan ineenstort en maan hulle om 'n ramp af te weer. Hy beroep hom op artikel 99 van die VN-handves wat hom toelaat om enige saak wat internasionale vrede en sekuriteit bedreig onder die raad se aandag te bring. Guterres sê dis die internasionale gemeenskap se verantwoordelikheid om al sy invloed te gebruik om te keer dat die krisis vererger deur dit eerder te stop en dat sy versoek herhaal dat 'n humanitêre skietstilstand afgekondig moet word. Dis jou buitelandse nuus en as ons terugkom, dan kyk ons na vanmiddag se hoofstorie. Hospitale, dokters en mediese spesialiste het ons ook nou in die nuus gehoor. Mediese fondse en die sake sektor pleit by president Cyril Ramaphosa om nie die wetsontwerp oor nasionale gesondheidsversekering te onderteken nie. En daar's dan nou veral twee groot drukgroepe van die sake sektor, soos wat ons in die nuus gehoor het, Business Unity South Africa en Business for South Africa, wat 'n formele versoekskrif aan Ramaphosa gaan oorhandig om die wetsontwerp na die parlement terug te stuur. Dit kom nadat die Nasionale Raad van Provinsies gister die wetsontwerp sonder enige wysigings aanvaar het, wat volgens die mense wat weet niks goeds inhou vir dit wat wag as die wet deur die parlement moet gaan nie. En daar is dus nou groot reaksie daarop. Een van die partye wat baie beslis is daaroor dat hulle hierdie ding met alles wat in hulle vermoë is gaan beveg en het onmiddellik hof toe gaan neem, is Solidariteit. En ek gaan met Theuns Boedels van, hy is 'n ekonomiese navorser by Solidariteit, gaan ek praat en dan so bietjie later gaan ek ook met Michele Clarke van die DA praat. As jy gou vir my 'n kans gee, dan bel ek gou vir Theuns en dan praat ons gou met hom oor hierdie saak. Aan wie laat jy die afhandeling van jou boedel oor? Die afhandeling van jou boedel. Jou afhanklikes se welstand mag letterlik daarvan afhang. Stel 'n spesialis van Eksekuteurs aan. Ons gespesialiseerde boedelberedderingsspan hanteer die hele proses, vanaf begin tot einde. Eksekuteurs bied boonop 'n produk wat alle boedelberedderingskostes dek en die las op jou geliefdes verlig. Vir gratis konsultasie in Afrikaans, SMS jou naam en van na 4469.
Verkeersboetes behels meer as 'n klein ongerief met minimale gevolge. Jy kan 'n kriminele rekord kry of probleme teekom as jy jou rybewys of motorlisensie hernie en die metropolisie kan jou by padplekades lastigval om die boetes te betaal. Fines for You verminder moeite met verkeersboetes deur hul te monitor en vinnig, wetlik en effektief af te handel sodat jy nie die ongewenste gevolge hoef te dra nie. Ons spesialiseer in groot vlote en streef daarna om jou geld te bespaar. Kontak ons gerus op 011 867 7331 of besoek ons webtuiste by www.finesforyou.co.za. As julle vir my 'n oomblik gee, ekskuus, daar is 'n probleem om vir Theuns in die hande te kry. Ek is nou terug, hou asseblief net vir my vas. Ons kyk gou of ons hom van die hande kan kry. Aan wie laat jy die afhandeling van jou boedel oor? Die afhandeling van jou boedel. Jou afhanklikes se welstand mag letterlik daarvan afhang. Stel 'n spesialis van Eksekuteurs aan. Ons gespesialiseerde boedelberedderingsspan hanteer die hele proses vanaf begin tot einde. Eksekuteurs bied boonop 'n produk wat alle boedelberedderingskostes dek en die las op jou geliefdes verlig. Vir gratis konsultasie in Afrikaans, SMS jou naam en van na 4469. Daai probleem is uitgestryk en ons het vir Theuns toe Buisson op die lyn. Goeiemiddag Theuns, baie welkom by Nuusfokus. Goeiemiddag Isak, dis 'n voorreg om met jou te gesels. Theuns, ons gesels oor die nasionale gesondheidsversekeringsplan wat gister deur die nasionale provinsiale raad deurgestuur is en lyk vir my na alle waarskynlikheid dan ook deur die parlement deurgestuur kan word en Solidariteit het onmiddellik laat weet dat hulle hierdie ding tot op die been toe sal beveg. Kom ons hoor by jou, hoekom, wat is die probleem met hierdie wetgewing soos wat dit tans lyk? So is ongelooflike hoeveelheid probleme met hierdie wet. Dis 'n wet wat belastingvoorstelle maak en dis deur die tesourier voorgelê moet word. Geen ander minister of departement of parlementslid kan so 'n wet voorlê nie. Maar as ons kom by die wet self, wat eintlik die belangrikste is dit aan die een kant, die land kan dit nie bekostig nie. Die land kan nie eers bekostig om die hospitale wat reeds onder sy beheer is behoorlik in stand te hou en van voorraad te voorsien nie. Ons reuse personeeltekorte, daar is selfs ook personeeltekorte in die privaat sektor heel dikwels en dit gaan nie deur die NGV opgelos word nie, om die waarheid te sê. Navorsing wat ons verlede jaar en 'n paar jaar terug gedoen het, wys om die waarheid te sê. Baie dokters sê die oomblik wat die NGV ingestel word, sal hulle die land verlaat. Ons sien reeds baie verpleegpersoneel ook vir die land verlaat en in die buiteland gaan werk en as NGV ingestel word, sal daardie probleem vir Suid-Afrika na alle waarskynlikheid ook vererger. Dan sien ons ook die tekort aan dokters en lang wagtye by staatshospitale. Dit gaan dit eenvoudig oorspoel na privaat hospitale. En ja, daar's 'n lang lys probleme met die wet soos hy tans voorgestel word. 'n Ander wesenlike probleem is ook die verwysingsprosedure. Waar tans kan jy as jy op 'n mediese fonds is of kontant betaal, 'n dokter van jou keuse gaan sien, jy kan reguit na 'n spesialis toe gaan. Onder die NGV sal jy nie eers reguit na jou huisdokters toe kan gaan nie. Jy gaan eers draai by 'n plaaslike kliniek moet maak, hulle moet jy dan na 'n dokter verwys. Dokter kan jy dan na 'n spesialis verwys en die verwagte wagtye afhangend van waar in die land jy bly, gaan enigiets tussen 1 en 3 maande wees vir elke een van daai stappe, behalwe nou natuurlik die
oorspronklike besoek in jou kliniek, gaan maar afhang van hoe lank die ry is of hulle jou daai dag al kan help. So kortom, die NGV sal maak dat al die probleme in 'n erger vorm wat ons in die staatssektor tans het, ook oorspoel na die private sektor en dit sal vir niemand tot voordeel wees nie. Op 'n praktiese vlak, wat beteken dit vir my? Byvoorbeeld, ek hoor party mense sê, ja, dit beteken dat jy gaan, alle hospitale gaan nou op dieselfde vlak wees en dat jy nie meer 'n onderskeid kan tref tussen private hospitale en staatshospitale nie. Wel, Isak, dalk is hulle reg, maar as dit eenvormig gaan wees, gaan dit eerder eenvormig wees, soos vir die staatshospitale tans lyk. Staatshospitale gaan definitief nie skielik in private hospitale verander nie, en jou lang wagtye en daai tipe probleme wat jy het in die openbare sektor, gaan jy ook dan hê in die private sektor. So daar is geen, hierdie wetsontwerp soos hy tans is, bied geen oplossings vir die huidige probleme nie. Ek bedoel, as iemand tans in 'n omgewing bly in die land waar daar nie private of openbare hospitale is of mediese dienste is nie. Die NGV gaan nie maak dat daar skielik dienste in daai omgewing is nie. So 'n persoon gaan nog steeds sit in 'n posisie waar hy geen mediese dienste tot sy beskikking het nie. So ja, die strewe na gelykheid is glad nie die edele strewe waarna dit klink nie. Dis eerder 'n proses om dit wat werk af te takel sodat almal dan gelyke toegang het tot disfunksionele stelsel. Dis natuurlik nie die ANC en voorstanders van die NGV dit vir jou gaan verwoord nie, maar dis presies wat gaan gebeur. Theuns, jy was deel van vroeër vanjaar, jy die NGV kosteverslag vir Solidariteit saamgestel. Wat is julle bevindings daar volgens wat op 'n kostebasis, hoe werkbaar is die ding? Wel, Isak, dis hoegenaamd nie werkbaar nie. Om vir jou 'n idee te gee, hulle het nou gister gepraat van lande soos Ghana en Kanada en Engeland. Jy kan gaan opsoek die aaklighede wat gebeur in Engeland en Kanada oor siektes wat doeteenvoudig nie gedek word nie, waar die hof 2 weke terug in Engeland bevind het, 'n kind is moet maar sterf, want die NHI in Engeland dek nie die siekte waaraan die baba ly nie, en hulle het ook die ouers verbied om vir die kind buitelandse gesondheidsorg te kry. So dis die tipe goed wat gebeur in eerste wêreldlande. Nou kan mens gaan kyk na Ghana, hulle het nie ten volle uitgebreide NGV soos wat hier voorgestel word nie, daar is nog 'n mate van private dienste. En mens moet in ag neem, Ghana het 'n werkloosheidssyfer van 4%. So as 96 mense 100 mense dra, is redelik doenbaar, maar in Suid-Afrika gaan dit daarop neerkom dat omtrent afhangend watter statistiek jy glo oor werkloosheid, tussen 55 en 65 mense gaan 100 moet dra, en dit is doeteenvoudig onwerkbaar. Dit kan nie gebeur nie. Ons belastingbasis in Suid-Afrika is hopeloos te klein. Maar wat ons gesien het in die kosteverslag, is as NGV nou ingestel gaan word, dan is daar volgende jaar 'n begrotingstekort van 209 miljard rand, soos daai kostes dan nou toeneem teen 2026, wanneer hy volgens die regering se laaste gedetailleerde plan wat 'n paar jaar terug uitgekom het, ten volle ingestel sal wees, gaan dit so amper 300 miljard wees wat tekort kom. So dit sal dan die NGV die grootste enkel item op ons begroting maak. Tans, ook net om te wys in hoe groot moeilikheid is die land se finansies, tans is die grootste enkel item in die begroting die terugbetalings van skuld. So dit is ons finansies van Suid-Afrika, se tesourie is reeds in 'n absolute chaos. Dit kan nie enige verdere koste dek nie, en dis nou natuurlik ook net die begrotingstekort. Daar die uiteindelike koste van die NGV sal so 660 miljard wees, wat 'n waansinnige getal is vir enige begrotingsitem in 'n middelinkomste land soos Suid-Afrika. Dit is eenvoudig onwerkbaar. En dan het dit nou natuurlik ook enorme belastingimplikasies. Die opsies wat hulle het is om dan nou 'n belasting bo op jou inkomstebelasting pro rata toe te pas, en dit sal so 40% beloop. So met ander woorde, wat ook al jy tans in belasting betaal, sit so 'n helfte daarvan by, dis wat jy gaan betaal as jy NGV ingestel word.
Dan of die ander voorstel wat hulle maak is om 'n betaalstaatbelasting in te stel. En die betaalstaatbelasting sal dan op alle mense van toepassing wees en hy sal so 13-14% daar rond wees, maar die kommerwekkende deel daarvan is baie mense wat tans van belasting vrygestel is, oor hulle te min verdien. Hulle sal nie 'n betaalstaatbelasting kan vryspring nie. Dit gaan op almal van toepassing wees. So jy gaan dan in 'n posisie sit waar 'n minimumloonwerker wat nog nooit belasting betaal het, of wat nog nooit inkomstebelasting betaal het nie, ewe skielike belasting van 13 of 14% moet betaal. En jy kan net dink wat dit aan sulke huishoudings gaan doen. Wel, dit lyk vir my die regering se begroting is maar soos 'n taxi hier in Suid-Afrika. Daar's altyd plek vir nog 'n tekort. Ja, ek kan eerlikwaar sê daar's op hierdie stadium nie eers meer plek vir almal wat reeds in daai begrotingstaxi is nie. Ek meen hulle praat klaar sonder die NGV daarvan om belastings te verhoog, net om die toelaas aan te uitbetaal. So die staatsbegroting is reeds op 'n plek waar hy op pad is om oor die afgrond te stort. En om enige iets by te sit, veral enige iets wat 'n ekstra bedrag van 300 miljard meebring, is waansinnig. Dit kan dood eenvoudig nie gedoen word nie. Weet nie hoe die regering dink nie. Van hulle argumenteer dat Suid-Afrika ook nie gratis hoër onderrig kon bekostig nie, en dit het gedoen en dit het nie die staat se finansies geknak nie. Ek het nuus vir daai mense, dit het wel die staat se finansies geknak en ons gaan baie vinnig uitvind hoe hard het die staat se finansies geknak. Dis Theuns die Buisson, hy is 'n ekonomiese navorser by Solidariteit se Navorsingsinstituut. Theuns, baie dankie dat jy vir ons tyd gemaak het. Groot plesier, Isak, ons gesels weer. Groetnis. Ek gesels ook met Michele Clarke van die DA. Sy is die DA se skadu minister vir gesondheid. Ek kry gou vir haar op die lyn. En dan hoor ons hoe dink hulle oor die saak. Hi, Michele, Isak du Plessis speaking. Hi, Isak, how are you? Well, and you? I'm okay, thank you. Great. Michele, we on air, so I'm going to start straight away. We're talking about NHI, and we have just spoken to Theuns die Buisson of Solidarity. Let's hear from you, from the DA's side. What is your problem with the NHI as it is at the moment? Okay, so there's an array of problems. First of all, the constitutionality of the bill. So the right to choose your medical treatment in terms of our constitution. You know, you have your personal rights, and that has been taken away from you. Secondly, we also believe that the public participation on the NHI bill was really a tick box exercise. Because if you take, I was not part of the committee when they did the public participation throughout all the provinces at the time for the National Assembly, but was part of the committee when we had our stakeholders representation come and present. So at the stakeholders representation were mainly, you know, medical aid companies, pharmaceutical companies, etc., that came to present. None of those recommendations were taken into account at all. And you see now that Business for South Africa is also saying that their recommendations weren't taken into account. So that is a big concern to us in terms of public participation. Then the funding of the bill. I mean, how are they going to fund this thing? You know, it's talking about 2.5 trillion rand. You know, this country is bankrupt as it is already. So where are they going to find the money to fund it? Number one, are they going to overtax people? Because already they're talking about raising taxes, doing away with medical aid credits. They're talking about, you know, the contributions that companies make towards your medical aid, absorbing that to fund the bill. I mean, you know, is there any legal
stance on that? Are they actually allowed to do that, you know? Then we're also very concerned around the minister's powers. He is the judge and the jury of this bill. And remember, you know, the ANC is very synonymous for fraud, corruption, maladministration, etc. And how is the funding and this bill going to be managed? Is it going to be transparent? I mean, how are you going to stop fraud and corruption when you're dealing with trillions of rands? And we just know what's happened with Eskom, and the DA perceives this bill as Eskom 2.0 as well. So that is of huge concern. There's no separation of powers. And in terms of this bill, we say, you know, if anything like this needs to be implemented, then Parliament must have proper oversight over the implementation and everything, and all the financial scrutiny. But the minister has all those powers. So Parliament plays no role in scrutinising anything. And then, of course, there's the constitutional judgment of the Khoisan, where, you know, they should be participating in legislation, and that did not happen in terms of public participation. And then, of course, you know, just taxing South Africans to death when people are really battling to even put a plate of food on their tables these days. So, and then also a huge concern to us is the infrastructure of the hospitals. They are in a terrible state, and 68.9% of the submissions in terms of the ideal clinics specification, which is in the bill, that hospitals must be compliant to the ideal clinics regulations. 68.9% of the submissions did not comply to those regulations. And the Ombudsman himself said, you know, the OHSCA do not have the staff or the resources to go and inspect every hospital in order to ensure that they're compliant, and that the only hospitals that are compliant at this stage are the hospitals in the Western Cape. So, you know, that's in a nutshell things that really are pertinent. Michele, the ANC members of the NCOP described the passage of the bill as an unstoppable train and warned that the NHI will be implemented whether people like it or not. Why are they so adamant to push it through when there is such a big outcry against it? Well, it is an electioneering tool in my view and in our party's view. We have an election coming up in 2024, and of course the ANC needs some kind of credibility to go and sell to the voters. And in our opinion, that's what this bill is all about. How is it going to change my situation regarding healthcare? In which way will I be affected? So the normal citizen will be affected as follows. Number one, all doctors would be expected to participate in working in the public healthcare sector. Number one. In that bill, there is no specification as to what services the NHI will provide to you as a citizen and what services you have to complement in terms of additional insurance. Number two is, you know, we're going to have a huge flight of medical professionals out this country because they're simply not going to want to work for the state and fall under the state's compliance because they are synonymous for not paying in the first place. I mean, if you look at their accruals, huge accruals, you know, in the budget all the time with hospitals that aren't paying their suppliers, and the hospitals will, the doctors will fall under that same specification. So we're going to use a lot of good doctors. And at the end of the day, there is certain services that they will be able to supply, but only for a certain period of time. Once they say that they now can supply all the services, you are going to be forced to go to the state public hospital services for hospital care. Now, in terms of your constitutional right, you know, if you are not going to be getting the same services you get as a willing and able person to pay for medical cover from a state hospital, that already in itself is unconstitutional. It's going to have huge effect on people's lives.
And not everybody in this country has the financial means, like the ex-deputy president, to fly to Russia when he needs medical care because he believes that South Africa can't give him the medical care that he so deserves. So it's going to have a huge effect on people's medical care in this country. And over and above that, the medical aid tax credits, you can claim from on your tax return every year around 4,700 Rand per member on your tax credit. So if you have your wife and 5 children on that, you can claim for that. You won't be able to do that anymore. Ramaphosa can only return this bill to the National Assembly if he believes it to be unconstitutional. I don't know if you know it, but if you don't know it, I can tell you now that he's not going to think that. So he's not going to send it back. What can you do now? But we can write to the president and ask the Constitutional Court to look at the bill. So you have the right to do that, but we are also preparing to litigate. So, you know, we definitely will not accept what the NCOP ruling of yesterday and the National Assembly ruling, 2 months ago. We won't accept that, and we are preparing to litigate. That is Michele Clarke from the DA. Michele, thank you very much for making time for us here on Nuus Focus. We appreciate your time. It's only a pleasure, and thank you to you and your viewers Good and day. your listeners. Michele Clarke van die DA wat so met ons praat en so bietjie meer lig werp op die nasionale gesondheidsversekerings plan wat nou deur die Nasionale Raad van Provinsies goedgekeur is. Ons kyk hoe hierdie saak verder verloop. Laaste in ons program vanmiddag is 'n gesprek met Dr. Roelof Botha oor dit wat 'n bietjie meer positief is in die ekonomie, die blinkkant van die ekonomie. Daar is sulke diamantjies, mense moet net mooi kyk soms. Maar in hierdie gesprek kyk ons dan nou doelbewus na dit wat positief is. Goeiedag en baie welkom by die Blinkkant, ons program waarin ons gesels met Dr. Roelof Botha en ons maak doelbewusse punt daarvan om te kyk na dit wat positief is in die ekonomie, sodat die mens ook so tussen dit alles wat deur mekaar is, kan sê, hoorie, maar daar is darm hoop. En nou, Roelof, weet ek, die BBP-syfers was nie so lekker gewees nie, maar dit lyk of dinge in die konstruksiebedryf daarom regkom, en dan praat ons ook nog oor die Afrimat verslag. Wil jy 'n bietjie vir ons terugvoer daaroor gee, asseblief? Ja, die BBP-syfers, so minder mense daaroor sê, hoe beter. Dit staan maar min of meer stil, en ek dink ons weet wat daar verkeerd gegaan het. Die hoogste rentekoerse in 15 jaar, Durban lughawe en beerkrag. Daai 3 goed het gemaak dat die ekonomie nie eintlik lekker wil groei nie, maar ten minste het hy nie ernstig gekrimp nie. Wanneer dit by konstruksie kom, die Afrimat konstruksieindeks is pas vrygestel, waar het sê 'n paar ure gelede, 1 of 2 ure gelede, en daar is die nuus verstommend, want hy het op 'n kwartaal basis, van die tweede na die derde kwartaal, het die indekswaarde met meer as 9% toegeneem, en op 'n jaar basis met 5%. Hy is nou op sy hoogste vlak hierdie indeks sedert 2016, en daar is 3 baie goeie redes daarvoor. Dit is die waarde van groothandelverkope van konstruksiemateriale. Dit is op 21% kwartaal op kwartaal. Dan is daar die indiensname in die konstruksiebedryf, wat gestyg het die laaste jaar met 11%. Meer as 150.000 nuwe werksgeleenthede in die konstruksiebedryf, en dan ook die volume van boumateriaal. Dit is nou die goed mense daar by die steengroewe kry, waarin Afrimat natuurlik 'n groot rol speel. Dit is op 10% in 1 kwartaal. En hier is beslis iets wat gebeur in die konstruksiebedryf in Suid-Afrika. Die enigste negatiewe goed
natuurlik is nog die waarde van nuwe geboue, bouplanne vir nuwe bouplanne. Dit is, hy het maar nie hek geduik, maar dit is in terme van sy totale waarde is maar 'n klein gedeeltetjie van hierdie indeks. En die hoofrede daarvoor is natuurlik die hoë rentekoerse. Soos ons verwag by Afrimat dat soos wat die rentekoerse hopelik vroeg volgende jaar gaan begin daal, kan hierdie styging in konstruksiebedrywigheid nog verder voortduur. As 'n ander ding wat ek raak sien ten opsigte van die rand, hy het nou, hoewel hy nou nie verder afgekom het nie, bly hy daarom nog so onder R19 teenoor die dollar, maar wat vir my wel opvallend is hoe die olieprys nou begin duik, en ons het dit al 2 weke terug vir mekaar gesê, 3 weke terug, wat jy gesê het, hoorie, kyk wat kom, en dit is op die oomblik besig om te gebeur. Dit behoort vir ons Suid-Afrikaners, vir ons die gewone ou in die straat, 'n redelik goeie nuus te wees, né? Nee, beslis. Die wisselkoers het nou 'n bietjie teen ons gedraai, maar as die olieprys aanhou sak en die rand so klein bietjie kan verstewig in Desember, dan kan ons weer uitsien na laer brandstofpryse vroeg in die nuwe jaar. Dit is baie goeie nuus vir ons natuurlik. Daar was 'n stadium gewees, en dit geld nou nog in 'n mate, maar daar's sloerings hierby betrokke, dat wanneer die goudprys styg en hy het na 'n nuwe rekordvlak, sy hoogste vlak ooit gestyg, dan is die rand geneig om sterker te word, asof ons goudmyne nie toegelaat word om nou, dit is uit twee bakke uit te skep nie, jy weet, hoër dollarprys en nou, jy weet, as die rand nou swak sou wees, dan kry hulle nog meer rande vir hulle dollars. Maar dit het nou gebeur, die rand het bietjie verswak, en die goudprys is baie hoog, en dieselfde geld vir die ysterhoutprys. En ek dink dis baie belangrik, want dit wil vir my voorkom asof mens kyk nou na die hele mandjie van Suid-Afrika se metale en minerale, waarin platinum natuurlik 'n baie groot rol speel. Die platinumprys is nog bietjie papperig, maar ten minste het die rand nou 'n bietjie verswak, so uit 'n mynbou perspektief uit, is die wisselkoers wat so bietjie swakker is natuurlik glad nie sleg nie, ook nie sleg vir ons ekonomie noodwendig nie. Dis maar net ingevoerde pryse word 'n bietjie duurder. Daar's 'n ander ding wat ek ook vinnig met jou wil gesels oor. Ons het al in die verlede, het jy melding gemaak van toerisme wat opgetel het. Ek kom nou dikwels, omdat ek nou hier in Nelspruit bly, maak ek 'n punt daarvan om Wildtuin toe te gaan. Dis opvallend hoeveel oorseese toeriste daar is. Kennelik baie meer as wat daar net 'n paar maande gelede was. Maar nou sit ons met hierdie aanvalle op die busse wat nou uitkom. Hoe lyk die toerisme syfers op die oomblik, en is dit 'n positiewe ding vir ons? Ja, die inkomste van die toerismebedryf uit akkommodasie uit van die gastehuise het volledig herstel van COVID, en hy is al klaar op 'n nuwe rekordhoogtepunt. Die hotelle is amper daarso. Jy het 'n mooi uitdrukking gebruik, dit is kennelik duidelik. En dit is so kennelik duidelik dat die toeriste het op Kaapstad toegesak. Dit is iets verskrikliks. Ek het gepraat met 'n paar van my vriende en kollegas daar in die Kaap, en hulle sê jy kan nie beweeg nie. Die verkeer is 2 keer erger as wat dit was, en dit was klaar erg geweest. Maar die Suid-Afrikaanse polisiedienste sal moet baie vinnig op 2 terreine spesialis eenhede in die lewe moet roep. En dit is om hierdie busse te beskerm, en ook om die konstruksiebedrywigheid in Suid-Afrika te beskerm van hierdie sogenaamde konstruksiemafia. Die mense, hierdie klomp mislike goed moet vasgevat word baie vinnig. Want dit is glad nie goed vir ons ekonomie nie, en dit is ook nie goed vir ons deel na buite toe nie, maar dit is, ons kan maar net bid en hoop dat die buitelandse toeriste en ons self ook veilig bly hier in die feestyd. Maar die toerismebedryf bars uit sy naad uit. Dit is baie goeie nuus, want dit is 'n baie arbeidsintensieve bedryfstak waarvan ons hierso praat. Dis Dr. Roelof Botha wat met my gesels het oor dit wat positief is in die ekonomie, en dit, liewe
Nuusfokus kyker bring ons aan die einde van vandag se program. Het was lekker om weer 'n bietjie tyd saam met julle te spandeer. Ag asseblief, oorweeg dit om te subscribe as jy nog nie het nie. Dit help ons. Asseblief druk die like knoppie, dit help ons asseblief. Druk die share knoppie, dit help ons baie asseblief om meer mense te kry. So tel die algoritme van YouTube ons op. As julle dit nie doen nie, dan bly ons agter. Dan kom ons nie voor in die ry nie. Dan hou hulle vir ons agter in die ry en dan steek ons vas. So asseblief help vir ons om vorentoe te gaan op daai manier. Dit sal regtig vir ons baie beteken. Groetnis, ek praat môreoggend weer met julle in Stroom op. Nuuspod, die tuiste vir Afrikaanse stories agter die nuus.